Goeiedag en baie welkom bij ons oggendoordenking. Ek vraag jy saam my lees in Genesis 46 vers 30. Vir Jakob was die ontmoeting amper te oorweldigend. Toe hy uiteindelik kon praat, het hy net gesê, nou kan ek maar sterf, want ek weet Josef leef. Ek het hom gesien. Nou hier is natuurlijk die story van Jakob wat intrek Egypte toe na sy seun Josef toe, wat die tweede belangrijkste man in Egypte was op daai stadium, een van die regeerders. En hoe hy gedink het, Josef is dood. Jy sal onthou dat Josef se hele story, die broers gekom by Jakob en gesê, Josef is verskeer deur 'n wilde dier, hy is dood. Jy kan dink die hartseer wat in hierdie pa se hart was, en hoe daar eintlik 'n mate van 'n opgee was, 'n mate van weet jy, ek weet nie wat gaan ek doen nie, ek weet nie wat gaan gebeur nie, daardie hoop is verby, my kind is weg. Maar hier is iets ongelooflik wat gebeur. Selfs terwyl Jakob nie die waarheid geweet het nie, was God besig om te werk. Daar is 'n skrif wat vir ons sê dat die beskermer van Israel sluimer en slaap nie. Ons God gaan slaap nie en vergeet en skrik weer na 100 jaar wakker en kyk wat hy kan doen nie. Nee, terwyl ons besig is om te slaap, terwyl ons besig is om moed op te gee, is God besig om te werk. En so het dit uitgespeel in Jakob se lewe, dat hy op die ouend aan die einde van sy lewe kom en sien, maar God het iets ongelooflik gedoen. My kind leef. En hy sê, nou kan ek maar rus, want nou weet ek, ek het rustigheid in my gees gekry, want God het gewerk. Wat van jou lewe? Is daar plekke wat jy al opgegee het, wat jy gesê het, ag weet jy wat, ek sien nie meer hoop nie? Ek wil jou bemoedig vanoggend en sê, God werk. God hou aan. Hy is besig om alle dinge, Romeine 8, te werk vir my en jou goed. So kom ons hou vas daaraan. Kom ons leef in die rus van die Here en weet dat hy weer die beste. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet dat U is nie 'n God wat sluimer of slaap nie. U is 'n God wat werk en selfs wanneer dit vir ons voel goed raak hopeloos, is U in die agtergrond besig om te werk. En daarom wil ons kies om nie in sak en as te gaan sit nie, maar om in vreugde te leef vir dit wat ons nog nie sien nie, asof dit reeds gebeur het. Ons leef in die hoop van wat U beloof het. En ons loof U daarvoor. Ek bid vir vreugde en 'n vrede om ons harte te omring, sodat ons hierdie dag kan ingaan met 'n wete, ons God is aan die werk. Ons loof U in Jesus naam. Amen. Hoop jy het 'n wonderlike dag. Totsiens. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.